Goeiemôre gemeente, kom ons sing 2 liedere saam. Ons begin met die pragtige lied 201 in die liedboek van die kerk. Lof sing die Heer, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond hom loof en prys. Dit is 'n baie mooi, vrolike lied, 'n baie bekende melodie en ons sing dit hartlik saam. Ons sluit ons inleidende sang af met die gemeentelied. Let op die pragtige teks wat die gemeente se credo bevat. Kom ons staan as ons hierdie lied sing. Baie dankie.
Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Daar kan ek net so klein bietjie harder kom. Ek voel of ek moet skree. Dankie Essie, ek waardeer. Baie welkom by vanoggend se erediens. Julle is getroue lidmate wat in hierdie koue moet uitkom. Ek en Daline en Chris moet hier wees. Ons wil ook graag gewees. Maar baie dankie dat julle vandag hier kom saamkuier het. Kom ons draai asseblief na mekaar, dan groet ons mekaar. Julle ken die reël. As julle nie mekaar ken nie, stel julle self asseblief voor. Welkom aan Dr. Jomery. Daarso, Tannie Ellie, Tannie, daar nuwe mense daar voor Tannie vandag. Meneer Otto, hulle sit daar agter u. Goed, en dan het ons hier in die sysaal, is maar altyd so lekker as families en gesinne blokke volmaak. So julle het 'n blokbespreking vandag, baie welkom. Vir ons verskriklik lekker om julle ook vandag hier te kan verwelkom. Letitia en Eben, is ouma Elise nou al hier. Ouma Elise, ek het u nou gesoek, baie welkom hoor en baie geluk ook vandag met hierdie mooi gebeurtenis, die derde ou dogtertjie in hierdie gesin wat gedooп word. En dan ook Jennifer, ou sis wat donderdag 21 geword het. Nou ek weet die nuwe maandagwording is 18, maar in my kop bly dit 21. Maar baie geluk, mag dit vir jou ook 'n baie mooi jaar wees en mag hierdie maandagwording ook 'n mooi hoofstuk wees wat jy saam met die Here skryf. Is 'n groot week vir julle as familie en dan baie geluk dan ook met die doop vandag. En dankie dat ons die voorreg het om dit ook as gemeente saam met julle vandag te mag deel. Dankie vir die voorreg om julle dogtertjie te mag doop. En mag hierdie dag 7 Julie altyd vir julle as familie 'n baie spesiale dag bly. So baie welkom. Ons gaan gou lekkertjies uitdeel. Die twee sissies uiteraard, ekskuus ek bly vir julle pinpoint, maar dis nou maar julle werk in die gemeente. Ek dink as daar 'n formulier was, het ons julle bevestig. Dat die twee sissies daar gaan help. Daar is Jomery, Andre en Carlo, baie welkom aan julle. En dan die hele blok hierso. Is hier iemand hierso wat vandag vir die eerste keer saam met ons kerk wil net gou kyk of ons genoeg lekkertjies gaan hê? Dankie julle, hoor ek waardeer. So daar so sê Jomery, daar kan jy net weer jou hand opsteek. Dr. Gerrit, julle ken mekaar, nê? Nee? Glad nie. O, okay, sy's in dieselfde lyn as wat dokter is. Ook 'n algemene praktisyn. Daar so sit hulle Ismail, heel daar in daai kant. Ek mis niemand nie, hè? Ons redelijk gou so vinnig kyk. Terwyl ons die Paul is die verwarmers aan onder die banke. Okay. As jy koud kry, skuif dit rond, jy gaan iewers 'n warm koel kry. Die verwarmers is aan onder die banke. Het almal daar lekkertjie gekry? Is julle reg? Het julle lekkertjie gekry? OK. Dankie, julle sissies doen altyd 'n great job. Dankie, ek waardeer hoor. Baie dankie. Goed. Gemeente, die afkondigings is redelik nog standaard die hele vakansie deur. Onthou asseblief van ons kermis. Dankie, ons gaan daar aangaan. Ons doop dan vandag vir Liani. Ons kermis is die 30ste en die 31ste Augustus. Ons sou graag die woensdagoggend ook 'n kort kermis sou hou by Noorderbloem om hulle te betrek, maar ons wag nog vir die bestuur om vir ons toestemming te gee daarvoor. Maar maak solank asseblief daai twee datums vas. Onthou ons hondeskou. Ek sal nog bietjie met die binders gesels, maar ons wil graag hê dat julle katte ook kan inskryf. Ons wil dit deur middel van foto's doen, maar hou die spasie dop. Ek dink dit gaan 'n baie mooi geleentheid wees. En dan die gebaktafel. Ons wil graag hê dat dit nie gekoopte goedere moet wees nie. En dat elke lidmaat, al kan jy net vir ons 1 pakkie koekies bring. Ons wil graag die lidmate se eie kundigheid op die tafel wil verkoop. Die jagpakkette, onthou, dit loop net tot einde Julie, dan trek ons die wenner sodat die jag in Augustus maand kan plaasvind. Daar is kaartjies te koop na afloop van die diens.
Asseblief aan alle jagters of wanneer ook al, moet asseblief nie van julle afvalbene ontslaa raak nie. Ons kan dit gebruik vir die stopkombuis, so asseblief ons ontvang dit graag. En dit is dan die afkondigings vir die week voordat die skole weer begin. Die nuusblad sal ook dan weer van volgende week af verskyn. Ek wil gou vra dat ons die blommetjies uitdeel en daarmee sluit ons dan die afkondigings af. Die eerste bosie blomme gaan aan Tannie Beryl en oom Henkie. Hulle is 10 jaar ouer as ek, moet seker nie sê oom en tannie nie. Dankie, baie dankie. En dan die tweede bosie blomme het ons na die Chinese gemeente toe gestuur. Hulle het hierdie week begrafnis gehou, so ons sal die tweede bosie blomme aan die betrokke familie aan daardie kant uitdeel. Ons gesels vandag oor die Here se voorsienigheid en die vrese waarmee ons leef. En die Bybel sê 366 keer moet nie bang wees nie, né? Een vir elke dag van die jaar en 'n ekstra een vir skrikkeljaar. En hoe ons angs en vrese proporsioneel is tot ons afhanklikheid in God. Daarom lees ek as fotum Psalm 46, hierdie ongelooflike psalm, en hierdie woord bedaar beteken letterlik in die Hebreëus om te laat gaan, om oor te gee. Te verstaan dat die Here in beheer is. Die Engelse sê so mooi, let go and let God. Mens kan dit amper op so 'n manier ook vertaal. Psalm 46, bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. Die Here die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting.
Die Here onder wie se vleuels julle lewe en beskut is, groet julle vanoggend met die woorde genade en vrede vir julle van God ons Vader, sy seun ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees wat julle roep om sy kerk te wees in die wêreld. Amen. Kom ons antwoord staan met 'n loflied. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg.
Wanneer die Here vandag vir Liani kom herinner dat hy vir haar God wil wees en dat sy deur sy liefde in sy koninkryk ingesluit is, word ons elkeen ook herinner aan ons eie doop en die belofte wat die Here aan ons maak. En dat ons onder hierdie liefde van God en uit sy sorg lewe en dat niks ons van daarvan kan skei nie. Daarom ek is immers daarvan oortuig dat nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenswoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enigiets anders in die skepping, ons sal kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, ons Here. Ek gaan vra dat ons sal staan en op hierdie genadeverkondiging saam hardop sal antwoord met ons geloofsbelijdenis. Na die geloofsbelijdenis gaan ek vra dat julle net so sal bly staan, dan sing ons ook lied 471 as epikleese gebed, voordat ons luister na die hart van die Here. Kom ons staan, dan bely ons ons geloof hardop. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons teksgedeelte vir oggend is Lukas 12, ons lees vanaf vers 22. Die eerste kind wat vir my Lukas 12 kan bring, kan 'n lekkertjie by my kom haal. Ek is so trots op jou. Baie dankie. Ek sien die tradisie word nou al mooi gevestig nog voordat ek klaar is. Hulle is my lekker om te sien, dat hulle ook weet hoe werk die Bybel en watter boeke is waar. Goed, Lukas 12 vers 22, is almal daar, kan ons lees. Goed, kom ons lees saam. Verder het Jesus vir sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet nie, of oor julle liggaam, of wat julle moet aantrek nie. Die lewe is tog baie belangriker as kos en die liggaam as klere. Kyk na die kraaie. Hulle saai nie en hulle oes nie, en dit geen spens of skuur nie, maar God sorg vir hulle. Julle is tog baie meer werd as die voëls. Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met 1 uur verleng? As julle nie een so 'n klein dingetjie kan regkry nie, waarom bekommer julle
Julle hoor die ander dinge. Kyk hoe groot die lelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, self Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van hulle nie. As God die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre in die vuur gegooi word, so mooi maak, hoeveel te meer sal hy julle nie versorg nie, julle klein gelowiges. Julle moet julle ook nie gedurig afvra wat julle gaan eet of drink nie, en julle moet besorg wees nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges in die wêreld begaan is. Maar julle het 'n Vader wat weet dat julle dit nodig het. Berywer julle vir sy koninkryk, dan sal hy julle ook hierdie dinge gee. Moenie bang wees die klein kindertjie, want dit was die wil van julle Vader om hierdie koninkryk aan julle te gee. Verkoop julle besittings en gee julle bydraes vir die armes, skaf julle 'n beurs aan wat nie leeg raak nie, 'n onuitputlike rykdom in die hemel, waar geen dief dit kan bykom en geen mot dit kan verniel nie. Waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Tot sover die woord van die Here. Mure het 'n afwykende gedrag en natuurwetenskaplikes weet nie hoekom hulle hierdie gedrag openbaar nie. Maar mure het 'n afwykende gedrag waar hulle in die ronde begin hardloop totdat hulle sterf van uitputting. Nou, almal het al gesien dat mure redelik in 'n rytjie loop, reg? Mure het altyd 'n formasie waarin hulle loop en die seuns is lief daarvoor om die mure by die pastorie, as hulle die rytjie sien, hulle vingertjie te vat en so oor die rytjie te vee, nê? Wat dan gebeur is dat die suur op jou vinger die muurtjie se paadjie versteur en die muurtjies aan die kant van die streep en die muurtjies aan daai kant van die streep is baie verward. Hoekom? Muurtjies is afhanklik van die afskeiding van feromone sodat hulle mekaar kan volg. Met ander woorde, die een muurtjie skei 'n hormoon af, 'n feromoon af. Muurtjies is blind natuurlik, né? Die muurtjie agter hom volg daardie reuk, die muurtjie agter hom volg weer daardie reuk en so loop in hulle formasie die hele kolonie tot by die nes. Nou dit gebeur partykeer en weer eens natuurwetenskaplikes weet nie hoekom nie. Dit gebeur partykeer dat 'n muurtjie vir een of ander rede in hierdie formasie per ongeluk uit die formasie uitgaan, uit die rytjie uitgaan, dan maak hy per ongeluk 'n loop, né? 'n sirkeltjie. En omdat die muurtjies mekaar volg, die oomblik as die een muurtjie dit doen, begin die volgende muurtjie dit ook te doen, en voordat jy jou sel kom kry, loop hulle in wat hulle 'n antmill of 'n doodspiraal noem. Die grootste antmill of doodspiraal, daarso op die bord ook, wat nog ooit gekry was in 1931 deur die natuurwetenskaplike William Beebe, en hierdie antmill, hierdie doodspiraal, was 365 meter in deursnee. Dit is ongeveer 1200 voet. En so loop hierdie muurtjies letterlik tot hulle sterf. Die enigste intervensie met hierdie doodspiraal is as daar ewe skielik 'n baie sterk storm kom en water kom wat hierdie muurtjies uit hierdie doodspiraal uitspoel, of as daar 'n baie sterk wind waai wat hierdie muurtjies uit hierdie spiraal uitwaai en hulle dan op 'n manier weer hulle pad kan vind in die lynformasie op pad na die nes toe. Hierdie insetsel oor die afwykende gedrag van mure wat ons die doodspiraal noem op National Geographic, het my baie laat dink aan die hermeneutiek, die boodskap van Lukas 12. In hierdie wêreld is ons so gejaag deur die angs, dat ons totaal en al perspektief verloor, en ons is soos muurtjies wat die ander volg, en wat ons angs en vrese volg, en dan het die doodspiraal begin loop, totdat ons letterlik van angs in uitputting neersak of uitbrand. Ons almal wat hier sit, het angs. Ons almal wat hier sit,
het 'n bekommernis wat ons laat wakker lê in die aand of wat ons saam met ons dra elke liewe dag van hierdie week. As ek vandag vir jou sou vra as ons die tyd sou hê en die veilige ruimte sou kon skep, jy weet ons begin hierso by Jennifer en ons gaan deur daar tot by my ma en ons sê hoorie staan op en sê vir ons wat is jou angs? Gaan ons lys redelik lank wees. Wat is daardie ding wat jou laat rond lê en rondrol in die aand? Dit kan deadlines wees, reg? Hierdie vrees en hierdie angs om die hele tyd te jaag na die volgende deadline toe en as jy hom nie maak nie, is jy in die moeilikheid. Target. Dit kan eensaamheid wees. Dit kan verlies wees. Dit kan sekuriteit wees, dit sy emosionele sekuriteit met gespanne verhoudings in jou lewe of finansiële sekuriteit, jy weet jy of jy môre nog 'n werk gaan hê nie en jy draai jou sente om en om en om en om en die maand kry net nie einde nie. Dit kan fisiese sekuriteit wees en angs wees. Ek dink is iets wat ons almal deel in ons land, is ons veilig? Is ons kinders veilig wanneer hulle in die wêreld uitgestuur word? Wat 'n wêreld maak ons kinders in groot? Dit kan die angs wees van siekte, van wag, van uitslaa, hospitaal, chemosbehandeling. Ons almal sit met 'n stuk angs in ons lewens. Nou, dis my baie belangrik om onderskeid te maak tussen die twee tipe angs wat ons kry. En ek gaan nou vir julle sê hoekom dit belangrik is dat ons vir 'n oomblik net hier kom stil staan. Ons kry spesifieke angs en ons kry nie spesifieke angs, reg? En hierdie onderskeid was veral gemaak aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog met die opkoms van eksistensialisme. Nou dis 'n vertakking in die filosofie en eksistensialisme in 'n neutedop beteken wat is die doel van die lewe? Wat maak ons hier? So spesifieke angs is dit wat ek nou genoem het. Dit het vorm, jy kan jou vinger daarop sit, jy kan dit vir my neerskryf, jy kan sê, hoorie so, ek het angs en bekommernis in my lewe oor hierdie en hierdie goed. En as dit net môre kan wegwees, sal ek weer my longe met lug en asem kan vul. Navorsers in Amerika het 'n studie gedoen onder getroude Amerikaanse mans. En ek noem dit want ek dink as ons dieselfde navorsing in Suid-Afrika gaan doen, gaan ons dieselfde bevinding kry, reg? So navorsers doen 'n studie onder getroude Amerikaanse mans oor spesifieke angs. Met ander woorde, wat is die nommer 1 ding wat 'n man laat wakker lê in die aand? En hulle het bevind dit is geld. Geld in terme van, kan hy voorsien vir sy gesin? Tot en met die kansel en wat hy sê, I do, het hy net homself om oor te worry, né? Maar die oomblik as hy sê, I do, en daar kom 'n eggenoot en kinders en 'n gesin by, dan leef mans met 'n diepe angs van, sal ek kan provide? Sal ek kan voorsien? Hulle vat dieselfde groep mans, né? Want hulle wil nou weet, okay, wat doen die mans met hierdie angs? Waarmee gaan hulle met dit? Het hulle 'n sosiale netwerk? 'n supportstelsel, né? 'n ondersteuningsnetwerk is die woord wat ek soek. Hulle bevind toe dat van alles waaroor hierdie mans praat met mekaar, politiek, wêreldgebeure, hulle werk, hulle huise, hulle kinders, ander mense, sport, van alles waar hierdie mans praat hulle nooit oor hierdie insecurity en angs van is ek in staat om te voorsien nie. Dit is spesifieke angs. Dan kry ons nie spesifieke angs. En dit is veral die werk van Heidegger, die filosoof van Heidegger, wat gesê dat ons almal in hierdie lewe, ongeag in watter tydgees jy gebore word, ongeag jou ras, ongeag jou kultuur, ongeag jou trauma, ons almal word gebore met nie spesifieke angs. Met ander woorde, is die vraag waarmee prediker hom ook besig hou, né? Wat is die doel van dit als? Wat is die doel van my lewe? Wat maak ek hier? Ek dink ons almal voel met party dae asof ons net in hierdie lewe ingegooi word met al sy pyn en lyding en ons wonder wat is die sin daarvan? Nou ons leef ook in 'n era waar nie spesifieke angs mense se lewe
oorneem. En is my belangrik om stil te staan by die kategorie van angs, want dominees is baie lief daarvoor om mense te gaslight. Gaslight is 'n gesofistikeerde vorm van manipulasie, né? Jy kry baie godsdienstige leiers wat vir mense sê, hoor hierso, maar jou vertroue in die Here is nie baie nie, want kyk, jy drink dan pille, né? Los jou medikasie en bid net, jou geloof is klein. Die Here kan jou genees. En dan stap mense weg met 'n stuk skuldgevoelens, want my nie spesifieke angs, dit waarop ek nie regtig my vinger kan sit nie, wat nie regtig vorm het nie, is besig om my lewe oor te neem, maar as ek my pille drink, het ek nie genoeg vertroue in die Here nie. Teologies is dit heeltemal aanvaarbaar om Jesus en 'n terapeut te hê, dis oukei. Teologies mag jy Jesus en 'n kroniese voorskrif hê, dis alright. Moet asseblief nie, as nie spesifieke angs jou lewe oorneem, nie hulp soek vir dit nie. Vandag se teksgedeelte praat oor spesifieke angs, reg? Moenie bekommerd wees oor wat jy moet eet of drink of wat jy moet aantrek nie, die alledaagse bekommernisse van die lewe wat ons laat in die ronde hardloop en ons wakker hou nie aan totdat ons gaan neersit van absolute uitputting oor hierdie angs. En Jesus gebruik 'n baie interessante stuk retoriek. Die retoriek, die oortuigingstegniek wat hy gebruik, is iets wat baie eie was aan die Joodse rabbies van sy tyd, reg? Dit is 'n oorredingstegniek om te gaan van the lesser to the greater, van die mindere na die meerdere. As die Here sorg vir kraaie, wat volgens Levitikus 'n onrein dier is, hoeveel te meer sal hy nie vir jou sorg, wat in Christus rein is en geheilig is nie. As die Here hierdie wêreld van hom versier met blomme en sneeu en ys en mooi sonsondergange, tydelike goed, hoeveel te meer sal hy nie vir jou sorg, wat in Christus ewig is nie. Daarom het ons ook Matteus 5 gelees het as wet vandag, né? Want hierdie teksgedeelte van Jesus korreleer so met klomp van sy uitsprake. Geseënd is die wat afhanklik is van die Here, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. 'n Ander teksgedeelte, wat 'n pa sal vir sy seun, sy kind, 'n slang of 'n klip gee as hy honger is. En as die liefde van 'n ouer die lesser is in die retoriek, hoeveel te meer sal die Here nie vir jou sorg nie. Hy weet wat jy nodig het. Nou 3 goed, die eerste ding is, Jesus bevorder nie asketiese bestaan in die teks nie, reg? Daarby sê Jesus nie, hoor hierso ouens, vergeet van alles, gaan leef afgesonder van die wêreld en wag totdat ek kom. Dis nie wat Jesus sê nie. Tweedens, Jesus sê bevorder ook nie 'n sosialistiese stelsel nie. Reg, dat ons almal nou ons goed moet verkoop, genoot, en môre kry ons mekaar 3 uur op die gras met net dit wat jy aan jou lyf het nie. Dis ook nie wat Jesus hier sê nie. Jesus spreek hom ook nie uit teen rykdom nie. As die Here vir jou baie gegee het, geniet dit. Dis oorvloed wat uit sy hande uitkom. Enjoy, dis joune. Die Here sê ook nie, jy moet jou ambisies en jou gawes laat vaar nie. Want ons sien, dit het baie maklik gebeur in die vroeë kerk, né? Paulus skryf ook in die briewe, die gelowiges hoor mos nou Jesus kom môre. Jesus gaan een van die dae weer terugkom, so wat het hulle gedoen? Hulle het hulle werk bedank, hulle het agteroor gesit en verwag van die ander gelowiges om vir hulle te sorg. Nee, hoe jy wag en deelneem aan die koninkryk van God, tel baie gewig, is belangrik. Hoe jy wag tot hy terugkom, hoe jy deelneem aan die koninkryk van God tot hy terugkom, is belangrik. En laastens, Jesus, die Engels het 'n mooi woord, hulle praat van rebuke, reg? Jesus berisp nie hier die disippels nie.
Dis nie dat Jesus ons hier skuldig wil laat voel of dat Jesus raas en vir ons sê hoor hierso, julle perspektief is heeltemal uit. Glad nie. Myns insiens is hierdie teks 'n ongelooflike stuk vertroosting. Dis die Here wat vandag sy arms om julle elkeen kom sit en ons herinner, hy het ons. Hy het ons. Hy het nie vergeet van jou nie. En ek weet, ons wil baie keer sê, die Here is nie my herder nie, ek kom alles kort. Ons wil baie keer sê, ek kyk op na die berge, waarvandaan sal my hulp vandaan kom, my hulp kom nie van die Here wat hemel en aarde gemaak het nie. Hy slymer en hy slaap, 'n dag steek die son my en snags doen die maan my skade. Ons wil baie keer saam met die psalmdigter van Psalm 22 uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Maar ek troos myself daaraan en Christus kom troos ons vandag in Lukas 12 dat hoe ons voel verander nie wie hy is nie. Hy het jou. Hy het nie van jou vergeet nie. En sy arms is rondom jou. Wat beteken dit enigstens? En daarby wil ek afsluit. Wat beteken dit enigstens as ons vir mekaar sê, beywer jou vir die koninkryk van God? Kyk, teologies klink dit mooi, nee? Ons word groot in 'n kerklike tradisie, ons is gelukkig om dit te kan doen. En ons hoor al hierdie goed, maar wat sê ons mekaar as ons hier uitgaan, ons sê beywer jou vir die koninkryk van God? Wat beteken dit? Dit beteken dat ongeag my omstandighede, ongeag my situasie, ongeag hoe ek voel, ongeag of ek sukkel om te verstaan hoekom die Here my by hierdie punt gebring het, ek binne in hierdie punt die evangelie sal verkondig deur my lewe. Kyk byvoorbeeld vir Paulus en Petrus. Hulle word toegesluit, reg? Ek kan dink hulle het baie geworstel oor wat is die sin van die lewe. Wat is die sin daarin om ons kruis op te tel en Christus te volg as ons in elk geval net vervolg word en toegesluit word? Maar eerder sê hulle, wel, ons het nog nie geleentheid gehad om in die tronkie evangelie te verkondig nie. Ons kom soek ook hier die koninkryk van God. Die profeet Habakuk, ek sal op my wagtoring gaan staan om te kyk wat die Here sê, al sou die vyeboom nie bot nie. Nogtans sal ek juig en jubel in God my redder. Nogtans sal ek sy koninkryk soek. Here, ek verstaan nie hoekom ek hier is nie. En hoekom U hierdie pakkie vir my gegee het nie. Maar nogtans sal ek jubel en juig en sal ek deelneem aan die koninkryk. Jesus sê mooi in Lukas 12, nee, dis God se wil om die koninkryk vir julle te gee. Klein kiddietjie, né? Stuk mooi sarkasme. Ons is hierdie klein minderheid in hierdie wêreld. Maar ons is 'n minderheid wat 'n groot God aanbid. Gemeente, Lukas 12 is God wat vandag kom sê, hy is teenwoordig. Hy is teenwoordig in die aand as jy in jou lê kan kry nie. Hy is teenwoordig waar jy worstel met jou sekuriteit. Hy is teenwoordig wanneer jy om die tafel sit en jou somme maak. Hy is teenwoordig in jou angs en vrees. Daarom is dit my gebed dat jy vandag sal uitstap en dat jou geruisloosheid, jou ongemak verander in 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mag jy die Gees van God toelaat om jou uit hierdie doodspiraal uit te waai. Mag jy dan besef wat sy arms rondom jou is. Mag jy besef dat hoe jy voel, party daar absoluut niks verander aan wie hy is nie. En mag jy dan nie uitstap in die wete dat jy in sy teenwoordigheid leef en jouself gaan beywer
vir die koninkryk van God. Amen. Kom ons bid saam. Wees stil en weet, ek is die Heer. Wees stil en weet, ek is. Wees stil en weet. Wees stil. Wees. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, ons het vanoggend die sakrament van die doop om ons te herinner dat God vir ons 'n God is, dat ons onder sy heerskappy leef en dat hy ons deur sy liefde ingesluit het en versorg as kinders van sy koninkryk. Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou kinders. In die Ou Testament het die Here die besnydenis en Paasmaal as tekens gegee dat hierdie verbond geldig is. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale wyse bevestig. As teken en waarborg, belofte hiervan, het hy die doop in die nagmaal gegee. Die Here Jesus Christus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee om die doop te bedien. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die doop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees beteken en verkondig, met ander woorde, dis 'n ontvang en 'n leef, dat ons en ons kinders wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom as ons opnuut gebore word. Dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond insluit, ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat lê aan die voorregte van die verbond, ons is erfgename. Dat ons en ons kinders verbind word aan Christus wat ons sonde deur sy kosbare bloed afgewas het. Dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons dood is vir die sonde en dat ons kan beywer vir die koninkryk van God. Die doop is 'n seël van die inlywing in die kerk van Jesus en verplig ons om as lewende lidmate te leef. Die doop beteken ook dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en dien, en dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons woon en ons lewe daagliks so regeer dat ons al hoe meer, al hoe langer sy beeld sal vertoon. Ek gaan vra dat die familie hier voor sal staan, Letitia, jy en Eben, as ook Jennifer, ek weet Mariska gaan vir Sissie indra, ouma Elise, mevrou is ook meer as welkom om hier voor te kom staan. Bring al twee sissies vir kleinsis in. Goed, 100, dit klink vir my in orde en reg. Gemeente, ek gaan vra dat Baba Liani ingedra word, en wanneer sy ingedra word, gaan ons staan, dan sing ons die baie bekende lied 464. Ek wil graag hê ons moet dit sing ter beaming en as belydenis dat die Here vir ons sorg, en dat dit die doop betekenis en herinnering is, dat hy deur sy seun ons gebroke wêreld heel kom maak het, deur sy kosbare bloed. Kom ons staan.
Dankie. Julle kan weer julle plekke inneem. Letitia en Eben, kinders is 'n ongelooflike geskenk van die Here. Maar Eben, ek kan dink vir 'n pa van 3 dogters is daar ook 'n ander verantwoordelikheid en angs in 'n mens se hart om jou kinders groot te maak as volwaardige, selfstandige Christene in hierdie wêreld. So mag julle ook as gesin weet, Tannie Elise, dat die Here ook teenwoordig is in hierdie verantwoordelikheid wat hy vir julle gegee het en dat hy julle as gesin ook sal dra wanneer julle hierdie 3 dogters grootmaak tot eer van sy naam. Ek gaan ook vra dat julle as gesin vanoggend vir ons die Christuskers aansteek as 'n simbool van God se teenwoordigheid wat julle dan ook beliggaam in julle huis. Dankie. Gemeente, ons bedien eers die doop, dan vra ons die vraag, want die genade gaan tog voorop en die ouers antwoord as reaksie op jou genade wat hulle ontvang. Die water is 'n teken dat ons skoon gewas is en dat ons deur die bloed van ons Here Jesus Christus ingesluit is by sy koninkryk. Julle mag ook hier by ons kom staan, hoor. Maar sit hom daai kan ons mee omstap. Leonie Helm, ek doop jou in die naam van God jou Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus jou Verlosser. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees wat met jou sal wees en bly. Amen. Goed, dat hy. Nou gaan ons die vrae antwoord. Sy is 'n modeldoopbaba, hoor. Letitia en Eben, ten eerste bely hulle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Ten tweede bely hulle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament wat ook in die belydenisgeskrifte van ons kerk vervat is en in die kerk hier geleer word, die ware en volkomme leer is en verwerp julle alles wat daarmee teenstrydig is. Ten derde beloof julle om hierdie kind van wie julle die ouers is, te leer na die beste van julle vermoë, te onderrig en ook in die gemeente te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Goed, kom ons bid saam. Almagtige God en Vader, ons dankie vir u genadeverbond waarin u ons en ons kinders laat deel. Ons dankie dat u ons deur die bloed van ons Here Jesus Christus van al ons sondes gereinig het, dat u ons deur die Heilige Gees tot lidmate van sy gemeente ingelyf het en ons tot die kinders aangeneem het. Baie dankie dat u ook op hierdie manier die waarheid deur die doop aan ons en ons kinders waarborg en bekragtig. Regeer hierdie kind so deur die woord en gees dat sy u uit dankbaarheid en met vreugde voortdurend sal dien. Dat sy met volharding teen die duiwel en sy mag sal stry en oorwin, sodat sy eenmaal voor die troon sal kan staan met vrymoedigheid. Hemelse Vader, ons bring aan u die lof, dank, aanbidding, eer en heerlikheid, tot in alle ewigheid. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. François, ek gaan vir jou vra as voorsitter van die kerkraad om namens die kerkraad in die gemeente ook hulle geluk te wens. Hy gaan nou vir julle kom, ek gaan so lank hier begin.
Kom ons dien die Here met ons offergawes. Nico, jy's heeltemal aan cue. Dankie. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle hemelse God en Vader, wat 'n wonderlike voorreg, Here, om U te kan aanbid en bepaald op hierdie Sabbatdag. Ja, Here, dit is bitterkoud, maar ons harte klop warm. Dankie, Here, vir die boodskap wat ons vanoggend ontvang het. Ja, Here, ons weet dat ons moet beywer vir die koninkryk en vir U wil. Maar Here, dit is ook so dat ons in 'n wêreld leef waar ons onsself kan bekommer oor verskeidenheid van goed. En wanneer die bekommernis ons beetpak, Here, dan vergeet ons, ja Here, dat U by ons is. U sê immers vir ons moet nie bang wees nie en ons moet nie vrees nie, omdat U by ons is. Here, dankie ook dat ons vandag 'n nuwe persoon, 'n babatjie kon doop, Leani, om deel van die gemeente en van die kerk te kan word. Dit is ook ons plig as gemeente, Here, om 'n voorbeeld te stel vir haar in terme van hoe die lewe as 'n Christen geleef moet word. Dankie ook, Here, dat ons dan deur U genade ook vir die kerk kan gee, sodat die kerk kan woeker en 'n verskil kan maak daar buite. Here, wil U ook dan met ons wees in hierdie week. Daar gaan baie uitdagings voor ons lê. Maar Here, help ons om te alle tye op U te vertrou en te weet, Here, dat U ons nooit sal los nie. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.
Liewe gemeente, die Here sal voor jou wees om jou pad gelyk te maak. Hy's langs jou om jou in sy liefdevolle arms toe te vou. Die Here sal agter jou wees om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm en hy is bokant jou om jou te seën. Die Here sal ook in jou wees om jou te lei en te vertroos met sy Heilige Gees. Die drie-enige God sal met julle elkeen wees en bly nou tot in alle ewigheid. Amen. Dankie vir die saamkuier, geniet julle dag en week, warm bly, totsiens.